Ek sit saam met Hein Boshoff hier om die tafel en dis lekker dat ek en jy bietjie kan gesels, né? Dis lekker. Dis 'n mooi omgewing en dis ook 'n mooi onderwerp. Ons praat oor hoop. Oor hoop wat heel maak. Dit beteken ook dat ons in 'n wêreld leef waar hoop ook gebroke kan wees. Hein is 'n sosiale media strateeg en as 'n jong mens is hy nou die een waarna ons as ouer mense luister om te weet wat gaan in die sosiale media aan, né? As ons net wil luister. Op wel Instagram. Op Instagram die goed, né? Maar Hein is ook 'n gelowige en ek wil nou sommer vandag bietjie met hom gesels oor jong mense, jong volwassenes en hulle geloofslewe en hulle uitkyk op die lewe en ook oor hoop. So dis waaroor ons twee met mekaar kan gesels. Ek is opgewonde. Ek is bly. Ons het sommer nou so oor die koffie heen gesels en ek wil net eers begin om te vra as jy self oor hoop nadink, wat is hoop vir jou? Ek dink as ek dink aan hoop en ek dink wat hoop vir my beteken, is dit amper jy die sekerheid dat daar God is, maar dan ook die sekerheid dat God gaan kom en die sekerheid dat ek as 'n Christen dat eendag as ek dood gaan, maakie saak hoe nie, dat ek na die hemel toe kan gaan. Ek sal sê dit is wat hoop is vir my. Okay. So hoop het baie te maak met die toekoms vir jou. Ja. Is hoop iets wat vandag in jou lewe verskil maak? Bedoelende, dis iets wat met die, op die toekoms gerig is, maar is daar vandag in jou lewe anders wees as gevolg van hoop? Ek dink as jy kyk na mense om jou, ons is so vasgevang in 'n wêreld en ek dink na COVID-19 en die pandemie waar dit inperking was en dis amper almal lewe verby mekaar. Ek dink as jy kyk na 'n jaar terug hoe ons gelewe het daai tyd, was dit amper, jy weet, as jy verby mense stap, veral in 'n klein dorp in die stad, jy sal mense groet, jy sal, as jy iemand sien, sal jy hulle hand skud. Ek dink nou as jy mense sien, jy weet nie, moet jy vir hulle 'n drukkie gee, moet jy hulle hand skud, moet jy soos Cyril maak, moet jy so met die armpie maakie. En ek dink eintlik woorde waar ek nou eintlik vandaan kom is, ek dink ons is vasgevang in om amper nie 'n masker op te sit nie, maar amper jy gaan dood deur die lewe en ek dink jy alledaagse goed. En ek dink om hoopvol te wees is amper om te weet en ek dink die rede daarvoor is vrees wat ons nou amper die teenoorgestelde van hoop is wat ons nou gesels het wat ek dink. En ek dink, jy weet, baie mense, hulle vrees dat hulle gaan doodgaan, baie mense het daai vrees dat, jy weet, iets gaan gebeur, hulle gaan dalk die virus optel, maar ek dink as jy hoopvol is en jy glo en jy weet dat sou jy sterf, maak nie saak hoe nie, want dit is tog iets wat met elkeen van ons gaan gebeur, elkeen van ons gaan ergens doodgaan, dat as ons doodgaan en ons gaan hemel toe, dan dink ek maak dit vir jou hoopvol. Ja, as jy nou aan jou ouderdomskategorie dink van die mid-twintigs, wat maak julle bang? Spesifiek hier in Suid-Afrika? As ek dink aan my ouderdomskategorie en ek dink ook aan, ek dink myself en my persoonlike lewe wat my bang is, wat bang maak, is dit amper die sekerheid dat daar 'n toekoms is vir ons in Suid-Afrika as ons kyk na, jy weet, elke dag is so nuus en ons kry negatiewe nuus en ons word amper oorval met al die goed soos die GDP syfer wat nou geval het met amper 51% of dis 51% dalk oor die tweede termyn, maar as jy kyk na hoe die ekonomie eintlik in 'n resessie is, hoe jy finansiële stres het, hoe jy stres het oor, ek dink, liefde en dalk stres oor of mens gesoek word in die land. Ek dink dit maak mens baie keer, dit maak jou bang, jy word bang dat jy nie dalk in die toekoms in hierdie land ervaar word nie. Ja. Ja. As mens eerlik praat, Ja. As jy dink aan my ouderdomsgroep, jou male se ouderdomsgroep, wat sou jy dink, wat sou jy wens moet ons van julle raak sien, wat ons dalk nie raak sien? Ek dink ons word amper in 'n ander, ons word in 'n ander generasie gebore. Ek dink ons is op 'n ander manier groot gemaak ook. Ek dink toe ons is amper gebore met, ek is gebore met 'n foon in my hand, ek is gebore in 'n ander leefwyse as, ek dink toe my ma, hulle het groot geraak op 'n plaas, hulle het nie eers 'n kar gehad, hulle het in die oggend nog in die mis, het sy verstel gestaan om hulle voete warm te maak.
En as jy kyk en hulle is met perde skool toe en hulle het die fone gehad hier, hulle het by die huis gekom en hulle het amper familietyd gehad en ek dink dis iets wat mens nog steeds moet doen. En as jy kyk hoe jong mense nou amper groot raak en baie van my vriende sit amper die ouers werk meeste van die tyd, jy sien dat dis amper 'n ander leefwyse. Hulle gaan ook dalk nie altyd kerk toe nie, wat iets is wat mens dalk wat my maale was elke Sondag was hulle kerk toe. Dis elke dag vir 'n uur en dan se Bybelstudie na dit. Ja. Ek dink as mens kyk, is dit ons gaan amper in 'n nuwe digitale toekoms in. Ons gaan meer mense wil, soos ek dink met jou video's wat jy doen, meer digitaal kommunikeer en digitaal ook maak kerk toe gaan en so. Ja. Maar ek dink as jy kyk, ek dink dis amper daai ouers moet verstaan dat hulle kinders anders is en nie amper die verwagting hê dat hulle dieselfde goed doen wat hulle gedoen het 'n paar jaar terug nie, want dit is in 'n ander ons is in 'n ander era en anders is nie verkeerd nie. Ja, anders is nie verkeerd nie. Anders is verkeerd nie. Ja, anders is reg, né? Anders is reg. Dis waar, dis waar. Dis waar. En elke generasie is anders, né? Ja, ja. En mens dink nie so daaraan nie, né? Hein, as ek na jou luister, hoor ek iemand wat 'n sekerheid, 'n diep geloof het, né? Waar kom dit vandaan? Geloof is iets wat jy moet groei en ek dink geloof en hoop het amper nou verband. Maar ek dink dit is iets wat jy deurlopend moet doen. Ek dink dit is iets wat mense amper in fases doen. Jy soos jy begin die Bybel ken, leer ken en dan leef jy dit amper later uit en dis iets wat in jou alledaagse lewe ek dink weerspieël moet word en dit is iets wat ander mense van jou moet sien. Ja. En dat het amper by jou, hoe mense na jou kyk en hoe hulle kyk na hoe jy dit uitlewe. Het jy geloofs gewoontes wat jy doen om jou geloof te versterk? Ja. Ek dink iets wat belangrik is, elke oggend as ek opstaan dan bid ek en ek dink ook as ek kyk elke aand voor ek gaan slaap is dit vir my belangrik om my tannie het my altyd geleer om die wapenrusting aan te trek en ek dink dit is 'n geloofsgewoonte wat ek aangeleer het en dit is amper iets wat vir jou sekerheid gee, laat jou veilig voel, laat jy in 'n goeie slaap ingaan, jy weet jy's veilig teen dat niks met jou gaan gebeur nie. En ek dink dit is een van my geloofsgewoontes definitief om te bid en dan ook om Bybel te lees en jou geloof op te bou deur ek dink jou WhatsApp boodskappe maak ook 'n groot verskil in my lewe. Ek dink om dit elke aand te ontvang gee dit amper vir my 'n dagstukkie wat ek elke aand kan lees en soos 'n ritme, en dan iets wat jy soos 'n rotine begin aanleer. Want dit is maar soos hoe geloof is en die Here is iemand wat jy net sekere tye kan uit jou sak uithaal en met hom kan praat as dit met jou sleg gaan en dis iets wat as dit goed gaan met jou moet jy ook met hom praat. Dit is iets wat jy eintlik moet opbou. Ek het 'n geloofsversorger gehad wat altyd dit was 'n Europeër wat Engels gepraat. Hy het altyd gesê keep the discipline and the discipline will keep you. Dis so waar. As jy iets doen terwyl dit met jou goed gaan, dan gaan jy dit ingeoefen hê die net tyd wat dit dalk met jou sleg mag gaan. Het jy iemand in jou lewe wat 'n spesifieke rol in jou geloof speel? Ek dink as ek kyk na my ma en ek kyk hoe sy ook elke aand, hoe sy Bybel lees en elke aand, hoe sy ook die Here uitstraal in haar lewe en in haar leefwyse. So ek sê dis definitief 'n persoon na wie ek opkyk as 'n Christelike rol. As ek kyk na ander gelowiges om my en ek kyk byvoorbeeld na my ma en ek kyk na byvoorbeeld Nico Simpson van Bybel Media en ek kyk na Ronell en ek kyk na jou en ek kyk na jou persoonlike lewe. Dink ek dis definitief rolspelers wat 'n invloed het op my lewe. Ek staan met Hein hier in die ou pastorie se teetuin grond tussen die mooi plante en die sonnige lente en ek wil nog een vraag vir Hein ook vra. Jy het begin met een van die, as dit seker nie die grootste, maar een van die grootste sosiale media wat noem jy dit? Platforms, skakels, wat seksualisering genoem word. Wel, sê net eers bietjie hoe groot is dit? Seksualisering het so 10,000 volgelinge op YouTube. Dan as jy kyk na ander kanale, as jy kyk Facebook het hy so 125,000, Instagram het 105,000. So in totaal is dit so om en by 250,000, 260,000 volgelinge. Ja.
wat ek op die platform sê. Wat doen jy daar? Hoekom het jy met dit begin? Wat het is, is dis amper, dit is grappe wat ek vertel, dit is sin van, dis amper vir sin van, vir humor, sin van humor. En ek dink die rede dat ek het begin het was, ek was in universiteit gewees, dit was baie stressvol, en ek het amper een uitlaatpyp gesoek om ander mense te laat lag, want ek dink as jy in universiteit is, word jy so vastgevang in al die werk wat jy moet doen, en al die goeders wat jy besig hou, en daar is die amper, jy het een ander activiteit, daai tyd die. En wat ek begin het is, ek het amper begin grappe op my persoonlijke, op my WhatsApp sit, en ek het grappe daarop gesit, en ek dink mense het begin hou daarvan. En toe skep ek een platform om amper net mense te laat lag, want ek dink, en as ek kyk na my engagement ook, baie keer as mense by die huis kom, is dit nog een dag van werk, dis 5 uur, 6 uur, kinders is klaar met school, jy weet, was een lang dag, en dan as mense scroll op Facebook, soek hulle eintlik net iets wat hulle dag kan beter maak, en iets wat vir hulle kan laat lag, en dit is hoekom ek het begin, het was amper om mense te laat beter voel oor hulle self ook, ja. Maar ook iets wat hulle kan relate. Ja, so, ja. Ek sit skielik en dink, dit is een vorm van hoop, ja, nee? Ja, ja. En dat ons hoop hoef nie so ernstige ding te wees nie, nee? Hoop kan bloot net die goedheid van die dag wees. Ja. As mense dit kan gaan opsoek, waar kan hulle gaan kyk vir dit? Ons het een Facebookblad en een Instagramblad, dit is @seksualisering, dit is die naam van die platform, en ek dink mense kan net dit gaan kyk, hulle kan dit gaan volg en kyk waar hulle aangaan. Opwindend. Hein is ook die, sal mense het 'n eienaar noem, van AfriTV, ja, ja. Nee? Wil jy nie vir die mense net so 'n bietjie meer vertel van wat dit is nie? Ja. So ek het laas jaar toe begin ek 'n platform, die naam is AfriTV, en die idee daarvan is, ek dink ons allemaal is sien eintlik hoe lineaire TV begin afgaan, ons kyk hoe DSTV byvoorbeeld minder kykers het, en jy kyk hoe allemaal eintlik switch na Netflix en on-demand TV, en mense wil sekere goed kyk op sekere tyd. En dit is eintlik waar die idee van AfriTV vandaan gekom het, en die idee is om 'n platform te skep vir Afrikaanse content, maar ook vir geestelike content, en om die platform te gebruik om met mense te kommunikeer, en om enige digitale televisiekanaal deur die sosiale media platforms te begin. En ek dink as jy kyk na AfriTV, ons is nou so amper by 10.000 volgelinge. En ja, dit is interessant en ek is opwindend oor die platform, ek is opgewonde. Ja, dit is fantasties. Ja. Terwyl jy dit staan en vertel, besef ek skielik hoe 'n mens met nuwe oë na jong mense kyk, want jy is vol energie en idees en ek dink is pragtig. Dis lekker, nee? Ja. Dis lekker. Ja. Hein, ek wil vir jou dankie sê, dit was lekker dankie om met jou te gesels. En ek wil vir allemaal van julle dankie sê dat julle saam geluister het. Ek hoop dat jy weer by ons inskakel, ons probeer opwindende en vernuwende dinge aanbied, wat vir mense hoop bring. Mag jy 'n vreugdevolle week hê. Gaan kyk by Seksualisering as jy na grappies wil soek, en by AfriTV vir 'n nuwe manier van kyk ook waar Afrikaans bemark word. Mag dit 'n helende, hoopvolle week vir jou wees.